kijkers, ons is blij om vandaag samen met u te ontmoeten. Hier zo bij mij is Johan, Johan Prinsloo, welkom. Blij kon je zo'n tijd maken. Baie dankie, Bernard. Ja. Nou, om mee te beginnen vandaag, wil ons net voor die kijkers noem, van een reeks lesings bij Hart en Bos. Nou, dit is oor Paasnaweek, en een van die hoofsprekers bij Paasnaweek, daar bij die Hart en Bos River Resort gaan wees, professor Walter Fyfe, plus nog een hele paar ander daar. Maar als je blij in die omgeving van Hart en Bos, Mossel Bay area, George area, die datums is 18 tot 22 april. Dit is die Paasnaweek, ik kan het niet vergeten. Nie. Als je wil kom bijwoon, ik kan kom bijwoon als een dagbezoeker, ik kan ook kom kamp daar. Die dag huisvesting, die kamers is allemaal al opgeneem, maar als je een karavaan hebt of een tent, is je baie welkom om die Paasnaweek daar te kom uitkamp en die lesings bij te woon, door professor Walter Fyfe, daar gaan ook andere wees daar, Brian Sturley gaan daar wees, Tennis the Nation, Neville Neveling, Arnold Nieuwhof, Richard en Jenny Lovemore gaan allemaal daar wees, dus daar gaan een hele reeks hele verskeidenheid lesings daar wees, maar die hoofaantrekkingskracht is professor Walter Fyfe, wat baie van jy al gehoor het al. As jy nog nie hom persoonlik ontmoet het nie, kom soon toe, kom woon by daar, ek gaan hier die afkondiging maak byna elke opname hier, so dat jy kan kom. Jy moet aansoek doen en een vorm invul daar. Jy kan vir my WhatsApp daar of e-pos, my naam en kontakpersoonder is onder op die skerm daar, en ek sal vir jou aansoekvorm stuur om of uit te kamp daar, of om as een dagbezoeker te kom bijwoon daar. Mm-hmm. Jy moet ook misschien kom bijwoon daar hangen voor jou saak en jou uitwerk daar, is een baie interessante plek, so een kampvergadering baie, baie dankie, ek het al baie kampvergaderings bijgewoon in Gauteng, in die Laafveld, in Drakensberge, om een kampvergadering bij te woon, is baie, baie vervullend. Is een baie besielende ervaring, nee? Absoluut. Ja. Maar jij was nog niet bij Hart en Bos geweest. Nee. Hart en Bos is eigenlijk het beste van allemaal. Oké, okay, ons zal zien. Ons zal zien hier jaren, dan zal ik van mijn rapport kom gee en sê wat is die beste. Dit is een debatteerbare punt. Nee. Maar in elk geval, bij allemaal klein mensen van gereikende ervaring. En ik wil net hier onder de aandacht van kijkers brengen daar. Dan is daar een ander punt wat ons onder de aandacht wil brengen. Ons het voorin gevra hier als daar van ons kijkers is, wat een bedrijf het, een onderneming het, een product het, is hulle welkom om dit op hierdie stasie, op ons program te promoveer daar. Die persone wat sy ondernemings het, gee dan een percentage van die opbrengs aan Homebase. En ons het hier so nou een baie interessante product gekry, dit word gemaakt door Estelle, en dit is The Amazing Cooking Bag, en ek moet sê, as ek die so lees, is dit regtig amazing. It saves time cooking in the kitchen. Nou, ek gaan hier so een punt lees van sy beskrywing, dan lees jy een ander punt, maar hier is regtig die moeite werd om te kry. Dit sê so punt 1. The Amazing Cooking Bag can be used to cook any meal, from grains, oats, rice, samp, soup, stews, poikie, etc. Soos jy kan hom gebruik daar om kos mee te kook. Hulle sê hoe gerieflik het is om hierdie cooking bag te gebruik. Take your cooking bag with you on picnics, potlucks, camping and RV trips. To the beach, share meals with friends hot. Ja, hierdie is nou een goeie ding om saam te neem na so'n kampvergadering as jy jou eie kos wil gaan maak. Maar hulle verskaf kos daar, natuurlijk jy betaal daar, maar dit is een goeie ding om saam te vat. Dan sê hulle punt 3. Whether you use electricity, gas, fuel, paraffin, it saves. The cooking bag requires minimal heat. Most dishes only require boiling for approximately 5 minutes. Boil it, bag it. The cooking bag retains its heat for up to 8 hours. It saves your time. Kijk, dit is interessant nie. Tot 8 uur behou hierdie sy hitte. The cooking bag can also be used to keep food warm while traveling or if your partner is running late. Dan sit jy seker wel, of onder die kos of boop die kos. Ja, of die kos binnenin en dan maak jy hom toe.
Ja, interessant. The insulation in the cooking bag keeps things cold too. So it's a great farmer's market or grocery store companion. Just keep it in the trunk of your car. Okay. So as jy nou by die goedwinkel, by die winkels goederskoop wat gefries of koud is, jy sit dit boop en dan hou jy dit koud en gefries. So dit is eintlik 'n baie veel doelige produk. Kan nou sien as ons nou een van die het, het ons nou nie meer verskoning om nie meer roomys saam te vat huis toe nie. Wat sê dit sou gesmelt het nie? Ja. Pas op om vir jou miskien gaan die kinders in dit belê. Precies, precies. No more hours of boiling hot containing jars on your stove. The cooking bag makes a terrific canning assistant. Genau. The cooking bag is safe to use around children, soos hulle kan nie hulle verbrand of skade opdoen nie. And the amazing cooking bag makes a great gift, birthday present, bridal gift, or test. Thank you. Novel, cool, and useful. And said he, to order, please contact Estelle. Ons gaan sommer vra dat Estelle se foonnommer op die skerm sit. Estelle by 083-391-7382. En daar is Estelle se e-pos ook, lab.estelle@gmail.com. Die prys is R299, waarvan Estelle een deel vir Homebase gee, en so word Homebase ook versterk daar, plus posgeld word daar bygevoeg. En daaronder is een hele paar van die voorbeelde van die cooking bags. Dus baie dankie vir Estelle wat hierdie product ook vir ons beskikbaar stel. En Estelle het een hele story hoe sy wat daartoe geleid laat sy hierdie producte maak. Ek kan vir haar bel en by haar uitvind wat haar story is vir hierdie product. Dit is toe sy probleme opgetel het met godsdienst by haar werk, laat sy hierdie producte begin maak. Het baie interessante verhaal daar. Nou Estelle, ons hoop jy kry een hele paar oproepe vir hierdie baie interessante product. Soos Johan, wat het jy nou volgende daar? Bernard, hier so in die juigtijdskrif, of in Engels in die joytijdskrif, het ons een paar artikels gehad waarop ek gelet het. Die een hier so is die nieuwe verbond geld eers na die kruis. Dis nou briewe wat die mense daar geskryf. Ja, dis die briewe wat die briewe aan die redakteer. Ja. En die nieuwe verbond geld eers na die kruis. Maar die onderliggende boodskap hier so is, gaan oor die wet van God. Is die wet van God van toepassing? Is hy nie van toepassing? Moet ons dit onderhou? Is dit nie meer nodig nie. En wat daarmee saamgaan, het hulle een volgende artikel hier geplaas van Ben Lou, wat geantwoord het op Dr. Fieker se brief. Op my vorige skrywer daar, ja. Die rol van wet en genade. Nou wat hier uitstaan is, ons kry, as ons, Dr. Fieker, as ek u brief inbring hierso, en Ben Lou se brief in, ons het heeltyd te doen met hierdie twee weerskante van hierdie wet. Die wisselwerking. Tussen wet en genade. Ja. Ben skryf selfs hierso om terug te keer na die wet, is om Godse genade te frustreer en te ontledig. Dit is sy eie opinie daar so, en ons respecteer hom daarvoor, maar ons sit in een situasie, in hierdie punt, waar ons eerder moet verstaan, wat is die verhouding tussen wet en genade? Precies, precies. Yes. Jy weet, en dis interessant hierso, ek het in een vorige geskrywe geantwoord op een vorige brief van een ander persoon wat die wet en die wette van die Bybel mee wil wegdoen. Ek sê, dis nie meer relevant het. Toe het ek geantwoord, gesê nie, maar Godse wet, die 10 gebooie, is nog relevant daar. Jy kan nie alles net weggooi nie. Jy kan nie die baba met die badvader weggooi nie. Ja, daar is nou genade, ons is onder genade, maar genade kan net bestaan as daar een wet is. Nou die persoon geantwoord en gesê, nee, die rol van wet en genade, die wet speel nie meer een rol nie. Soos ek hoop, en eindelijk moet jy skryf onder andere, ek wil jou aanmoedig om te skryf hierop en te antwoord en weer te beklemtoon die rol van die wet. In werkelijkheid, Bernard, het ek reeds op hierdie gereageer. Ek het my brief vir die redakteur gestuur, ons sal maar sien of hy hom plaas, om net vir die lesers, hierdie belangrike punt van die verhouding, die motief, hoekom ons Godse wet hou. Uit liefde vir Jesus, uit dankbaarheid, doen ek God se wil. Ek is baie bly, jy weet, interessant, ek het een ruk gelede
het iemand vir my, een van ons kykers, vir my gekontak per WhatsApp en gesê, ek moet asseblief reageer op hierdie brief wat hier verskyn, was 'n ander brief in die JEK tydskrif gewees. Toe sê ek vir die persoon, nou maar, kyk, ek het in elk geval, is daar 'n brief vir my in, antwoord jy nou daarop, skryf jy nou ook 'n brief daarin. En toe die persoon 'n brief verskyn, waar ons het in 'n vorige program uitgelees, die ander kykers 'n brief wat daarin verskyn. Soos hierdie briewe van JEK is 'n baie goeie vorm, en JEK is 'n baie oop tydskrif, hy vat verskillende sieninge van verskillende kerke en kerkgenootskappe, met ander woorde, hy propageer nie net een siening nie, en dis 'n baie goeie besprekings of debatsarea in hulle briewe kolomme, om nou die waarheid uit te bring daar, so ek is baie bly, ek moet jou geluk wens dat jy so vinnig is, ons gaan later sal seker oor 'n maand of twee verskyn jou brief net bietjie lees en kyk daarso. Kom ons sien wat hulle dink van my brief. Ja. Nou, soos ons al voorheen gesê het, hierdie JEK tydskrif en ook Joy is 'n baie goeie tydskrif. Nie dat die mens met alles saamstem nie, maar hy gee baie belangrike nuus van die Bybelse dinge. En hierso is 'n paar bladsye in elke begin van die Joy waar hy nou nuusberigte soos ons in die koerante uitbring. Vat hy ook uit die koerant uit 'n paar berigte. Ons sal sommer nou sommer gevlugtig daardeur gaan en kyk watter hoogtepunte of soos hulle in Engels sê, hoe hy hierdie nuusberigte highlight. Watter highlights bring hy in daarson? Om mee te begin hierson, het hulle daar 'n vrou in Kalifornië dagvaar die dokter en apteek oor baba. Dit sê 'n Amerikaanse vrou het haar baba verloor na haar dokter per ongeluk abortiepille voorgeskryf het. Nou, dis 'n baie tragiese verhaal hierdie, maar mens moet pas op wat jy drink, jy moet uitvind wat drink en hoekom, laat hulle nie verkeerde pille vir jou gee daar nie. Bernard, ja, en wat daarmee saamgaan is, hier is hier op die volgende bladsy 'n berig wat sê, New York wettig abortie van babas tot en met geboorte. So die wet het eers bepaal, tot op 'n sekere stadium van die swangerskap, 'n sekere paar weke, ja. Ja, kan word abortie nou nog toegelaat. Nou het die wet gewysig en gesê tot op met geboorte, die dag van geboorte, kan die kind dan nog nie die lewe gegin word nie. Die wetgewers van New York het Dinsdag aand gejuig en hande geklap nadat die Senaat besprekings op abortsies in die laaste trimester van swangerskap opgehef het, sodat ongebore babas nou tot op die dag van geboorte geaborteer kan word. Soos dit is vreeslik. Soos die dag voor geboorte, maar dan is daardie baba eintlik 'n mens, jy weet. Nou of dit nou die dag voor geboorte is of die dag na geboorte, wat 'n verskil maak dit eintlik? Dit is nou eintlik direkte kindermoord hierdie. Dit is moord. Wat nou daar gewettig is. Ja. Dis nou net in die een staat daar in New York, maar dit is 'n is eintlik 'n verskriklike ding. Dit is absoluut moord uit te uit. En dit is hoe hierdie dinge in die samelewing inkruip. Ergens begin daai dingetjie as iets kleins. Hulle aanvaar dit. Ja. Dit spoel oor na die volgende. En voordat ons oë uitvee, is ons in die morele gemors wat ons heiliglik sit. Ja, as jy 'n baba kan aborteer op sê maar 20 weke, wat se verskil 20 weke, 30 weke of wat ook al, dit kan net so vat tot die dag van geboorte. Jy weet, so dit is tragies. Goed, 'n ander brug wat hulle hierso het nou, hulle praat hierso, honderde vergader om Jesus op Clifton strande te aanbid. Nou, hierdie is 'n interessante nuusberig, ons het gehad 'n hele paar berigte oor hierdie hele Clifton strand aangeleentheid en die skaap daar, maar ons het nog nooit tyd gehad om dit te bespreek daar nie. Wat hier gebeur het, is dat van die veiligheidswagte, private wagte, skreeswagte wou daar uit die mense gewaarsku, hierdie Clifton oor Kersfees is 'n gevaarlike area in die nag. Okay. Mense word aangeval, hulle word daar verkrag, julle moenie so bly reg deur die nag in partytjies hou nie. Nou toe was daar 'n groot bohaai dat hulle mense afsit van die strand ongemagtig, toe daar gekom mense en 'n skaap gebring, 'n lewendige skaap. En die skaap toe daar geoffer, gesny, sy keel afgesny daar en opgeoffer aan die voorvader geeste
om die plek nou te reinig van racisme, al die bang, was een groot baie in die korante gewees, wat ons is by uitgekomme daar nie, en die dierebeskermingsvereniging was betrokke, groot stories gewees. Nou, hierso is die brug laat, Christene het daarna nou bygekom, om die Jesus op Kliftonstrand te aanbid daar, waar het vir die voorvader geeste oorgegee en opgeoffer was. Heel interessante brug hierso. Hier een ander bericht, bietjie meer in internationale. Nie sê, Brazilië se nuwe president beloof om geen ideologie teen te staan. Brazilië se nuwe president, Jair Bolsonaro, is op 1 januari in die ambt bevestig. Hy het sy voorneme aangekondig dat hy die land oor die instemming die judeo-christelike beginsels gaan lei en die instelling van die gesin gaan beskerm teen die vernietigende genderideologie en politieke korrektheid. Nou, daar is nou vir my interessant dat in die tyd wat ons lewe, dat iemand sal opstaan, in die tyd wat politieke korrektheid is eintlik die ding wat stemme werf, staan hierdie persoon op en sê, hy gaan dit teenwerk en terugkom na morele beginsels. Dit is baie interessant hoe die lande se sieninge swaai. Hierdie Brazilië het redelijk liberaal geword en heel wat socialisme aangebring wat nie gewerk het nie. En nou het hulle gekies daar een rechtse president, soos hulle praat daar, wat baie meer conservatief is en wat ook, soos jy daar gesê, judeo-christelike beginsels daar inbring en wat nie, hy sê, hy eindig hier af nie, hy het ook duidelijk gemaakt dat die indoctrinatie, en dit is deesdae indoctrinatie van hierdie genderideologie in die landse openbare skole nie meer regeringsbeleid sal wees nie, soos ons is bly laat van hierdie basisse bybelse waarde nou weer gerespekteer sal word. Alhoewel ons weet hoe nader ons aan tyd kom, leer die bybel ons in die profesie dat die morele stand van die samelewing gaan af en af en af gaan. Sien ons dan ook as die pendulum te ver in een richting swaai, hoe mense uit hulle eie uit, dan dit wil korrigeer en dan in die ander richting en weer in die ander richting druk. Maar ons weet ook, dit sal aanhou swaai en swaai, want ons het doen met menslike natuur. Ja. Nou, interessant dat jy so praat, hier soos 'n brug nou net die bo, beteken as die pendulum swaai, dan haak hy vas. Dan swaai nie eindelijk altyd terug, en hier soos nou, 'n bruggie, Christene in Venezuela pleit vir 'n gebed terwyl land in politieke krisis verval. Nou ons sê, ek weet nie of ons gaan daarby uitkom nie, ons die ander brug hier so in die korante, juist oor Venezuela, waar die leier daar nou die paus inroep om hulle krisis nou opgelos daar. Nou hierdie Venezuela, laat ek so lees, Christene vra vir gebed terwyl land al dieper in die politieke en financiële krisis verval. Die socialistische dictator, jy sien, hy was eers nie socialistisch gewees nie, hy was die tweede rijkste land gewees in Suid-Amerika, eindelijk die rijkste nie, tweede rijkste in die wereld, sê hulle per capita, inkomste vir mense. Ja. Toe word hulle socialistisch, en toe val alles plat, en daar is een hele brugie oor hoe die mense die land verlaat daar, en nou moet mense daarvoor bid, is moe om te bid, maar as die pendulum vasthaker, kan jy nie al net recht bid neem, dat die pendulum laat weer gebalanceerd terugswaai. En dis soos is onderliggend hier tussen socialisme en kapitalisme, nou word die kerk ook ingebring ensovoorts. Ja, en nou, dit is prachtig om te bid en God se hulp te vra, vir waarvoor vra ons? Want weet, een baie groot gedeelte van die stand van sake in ons levens, is deur ons eie toedoen. Hier ons eie besluit. Die mens het so gekies, al die regering gekies, want die armes wil meer en meer hee, verniet, en toe val die hele ekonomie val toe plat daar. En een van die goed wat hier in ons partij keer, manier hoe ons een keuse maak, is om niks te doen nie. Dit is ook een keuse. En as jy mense los om in een richting te gaan, is jy ook verantwoordelik daarvoor. Ja, oi. Hier is nou een bericht hieronder, DC Comics verander Jesus in een superheld, maar dit is uiters godslastering. Interessante berig hier, so weet, comics en tekenwerk en illustraties is een baie goeie manier om kennis oor te dra. Of en Bybel dit trek die aandag, vooral vir kinders. Vooral vir kinders, my eie kinders het 'n hele volledige Bybel wat gedoen is in die vorm van prentjies en byskrifte.
En hulle lees het baie lekker en hulle onthou die oorsig van die verhale baie goed daardeur. Maar nou, soos enige ander ding in die lewe of in die wêreld, kan dit in die verkeerde rigting gebruik word. En as ons sien dat hier 'n verkeerde hand hier van die kant af inkom om hierdie goeie metode te gebruik om eintlik skade te doen aan die beeld en die karakter van Jesus Christus. Ja, baie tragies. Nou ja, hierso is nou nog 'n beriggie. Verloon Jesus en dra die gevolge. 33 Vietnamese Christene is deur ambtenare aangerand en hulle huise geplunder nadat hulle geweier het om Boeddha te aanbid. Soos ons moet bid vir die gelowiges oor see waar die Christene ongelukkig baie vervolg word. Dis interessant want hierdie gedeelte kom nou paar keer in dieselfde tydskrif voor. President Xi Jinping verban die eerste gebod van die Bybel. Volgens nuwe maatreëls het die Chinese regering een van die 10 gebooie, Exodus 20 vers 3, verban as deel van sy beleid. Soos hulle wil nou amper die Bybel herskrywe daarso deur die Bybel te verander. Dit is presies dit. Dis 'n groter artikel bietjie later in die tydskrif. China, die Bybel word herskryf, net soos jy sê, Bernard. Ai. Ja, en dis 'n hele paar gedeeltes op in hierdie artikel. Van die interessant is hierso 'n 5-jaar plan. Die aankweek en toepassing van sosialistiese kernwaardes. Om te voldoen aan die nuwe regulasie het die 3 self patriotistiese beweging, die DSPB en die Chinese Christelike Raad CCR 'n 5-jaar plan ontwikkel met die oogmerk om Christendom meer Chinees te maak. Die plan stel voor dat sosialistiese kernwaardes bevorder en bekragtig moet word. Die plan sal onder toesig van die Nasionale Departement van Godsdienstsake deurgevoer word en elke provinsie, autonome streek en munisipaliteit se TSPM en CCR kweekskole en kerke sal daarvan gehoor moet gee, sal daaraan gehoor moet gee. Nou as dit nou vermenging van kerk en staat is dit seker die hoogste graad. Dit is uiters gevaarlik en dit is nie vermenging van kerk en staat so seer nie. Dit is 'n oorneeming van die staat, van die kerk deur die staat. Hy wil alles beheer. Ja. Nou hier is nou op die volgende bladsykie is daar so 'n stukkie wat sê volgens die nuutste uiteensetting sal so 'n hervertaling van die Bybel 'n opsomming van die Ou Testament wees met enkele boeddhistiese skrifte en konfusiaanse leerstellings. Soos nou wil die staat nou die waarheid, die suiwer Bybelse waarheid vermeng met ander leer. Dit laat my net dink aan die tyd van Konstantyn in 321 na Christus. Hoe hulle die Christendom toe hy nou sê dat hy is nou bekeer tot die Christendom en dat as die kerk as die staatskerk ingestel het, hoe hulle al die heidense gelowe in daai kerkstelsel ingebring het. Waar hy mee saamgegaan het was Sondagonderhouding. Waar hy mee saamgegaan het is beelde binne in kerke. Ja, en dis hoekom ons vandag met daai probleem sit waar van die hooflyn kerke byvoorbeeld die Katolieke Kerk die tweede gebod uitgooi wat sê jy mag nie beelde aanbid nie. Hulle gooi hom net dood eenvoudig uit. Ja. Baie gevaarlik. Hierso is nou, regs daar, kyk hierdie ene, dit is my regtig skokkend, dit sê, aan die begin van elke kerkdienst moet die kerkkoor 'n paar kommunistiese revolutionêre liedere sing, wat die kommunistiese party loof, voordat hulle die aanbiddingsliedere mag sing, 'n uitermatige, ek wil amper sê, dis meer as vermeng, dit is eintlik 'n oorname van die staat van die kerk, ai. Die staat is besig om die kerk nou hierso te, wat noem hulle dit daar, nie te annexeer nie, te kaap, te hijack, soos hulle Engels sê, hijack, nie, hulle, die staat China wil nou die hele kerk direk hijack, om die Engelse term te gebruik. Miskien sal ons later op 'n bietjie daaroor praat, van hoe kerkleiers, mense, omdat hulle in die waarheid glo, en omdat hulle so kwesbaar is, gebruik hulle dieselfde metode, om hulle mense te mislei. Precies, ons het 'n paar berigte later aan daar. Maar dat daai selfde berigie wat jy het, sê dit ook hierso, terwyl meer as 4000 tot 6000 kruise van staatsbeheerde kerke se dakke verwyder is, so hy mag nie buite wees die kruis nie, moet kerke wat kruise binne in die gebou wil hê,
foto's van Mao en Xi aan weerskante van die kruis opsit. Wow. Kan jy dit glo? So daar is jou kruis, die beginsel, en jou twee hooffigure daar in China, wat uitgebeeld word. Eindelijk is dit uiters tragies. Nou ja, as kykers meer wil weet, moet hulle maar hierdie tydskrif koop. Op die volgende bladsy is meer, geen kinders toegelaat by kerke nie. Sna eerste, God tweede. Dis direct in strek met die Bybel, nie? Verklaring deur Chinese Christene. So bid maar vir ons kerk daar in China. Daar is nog een paar ander kort berigies wat die mens kan daar verwys hierso. Hier is een berigie. Christene het die sleutel tot Suid-Afrika se sukses, Kenneth Meshu. Hy sê vir jaar gaan 'n keerpunt wees om 'n godvreesende regering in Afrika te vestig, mits Christene opstaan om God se werk te doen, sê Kenneth Meshu, leier van die African Christian Democratic Party, ACDP. Ons is bly vir partye soos die ACDP wat christelike waars en reg en geregtigheid in ons land wil laat geskied. Ons het baie, baie nodig. Partye wat opstaan vir korrektheid, vir reg, vir, soos ons gepraat laas keer, the rule of law, wat ja. Die wet wil bevestig daar, kyk na daardie partye, stem vir partye wat vir daardie beginsel staan daar. Interessante een, hier is ook uit Somerset West, daar waar ek en jy vandaan kom. Bid vir, Somerset politie bid vir Godse beskerming, terwyl hulle lewens waag om ons veiligheid te verseker. En dan gaan hierdie berigie maar net van hoe hierdie veiligheidsbeamtes en hierdie vredesbeamtes, hoe hulle dagtaak begin met gebed. Jy weet, dis uiterst noodsaaklik. Nou die afgelopen week, jy het seker gelees in die koerante daar, tussen Somerset West en Kaapstad, dis die N2, dis die nationale pad, nee, dubbel pad daar so. Dan kom hulle pak hulle klippe daar op, om die mense daar so te, laat hulle spoed daar verminder, en moet stop, dan val hulle aan, en daar was twee politiemanne gewees daar, wat hulle gesien het, en toe hulle aangestap kom, om te geven aangaande word hulle geskiet, ernstig gewond daar, soos nou sê hulle moet een totaal ander benadering hee, elke kar wat staan, moet jy sien as een potentiële aanvaller daar, hulle verander hulle, soos gebed is nodig, ons is baie bly oor hierdie uitgangspunt van gebed daar. Daar is daar eniekie hierso, ja, hierdie pas by, mooi in, by wat ons bietjie later gaan bespreek, as daarby uitkom, oor boykot teen Israel, die Wêreldraad van Kerke actief betrokke by bevordering van boykot teen Israel. Nou die Wêreldraad van Kerke is 350 kerkgenootskappe en hulle leer vrywilligers hoe om boykot teen Israel te bevorder. Eindelijk absoluut tragies en skandalig. Kerke moet nie meer, christelike kerke, moet nie 'n negatieve houding hê teenoor Jode en teenoor Israel nie. Om het actief te gaan, een antisemitiese benadering te volg, is, ek het nie, dit is uitermatig verkeerd vir die wêreld daarvan kyk om dit te doen, dat is genoeg nie christelike organisaties wat teen Israel optree, wat verkeerd is daar so, maar om laat christene dit doen, dis onaanvaardbaar. Ons sal bietjie later, as ons uitkom, ook daarover praat. Bernhard, hier so, ook iets na by ons, Mitchell's Plain, die blom van Kaapstad, terugvoer na oom Angus se profesie oor Mitchell's Plain in 2018. Nou, dit is vir my baie interessant hierdie. Ek self het die ondervinding gehad waar oom Angus se Mighty Men conferences, ja, wat hy op sy plaas gehou was, instrumentele rol gespeel het in my terugkeer tot my geestelike lewe en tot Jesus en tot God. Om jou geestelike lewe weer bietjie wakker te maak. En nou wat ek hier wat my baie bemoedigend hierso is, hy sê onder die foto sê hy oom Angus by It is Time opvolgvergadering. 'N opvolgvergadering. Ja. Iets wat definitief nagelaat word in baie evangelisasie pogings is die opvolgwerk. Wat word van daardie siel wat jy nou tot die Here bekend gestel het? Waar los jy hom nou? Is hy nou op sy eie? Moet hy nou maar die Bybel gaan deurlees en self probeer uitvind? Of is het ons as disippels se werk om op te volg en daai mense te voed en op te kry tot hulle disippels word? Weet, Paulus het dieselfde gedoen. Die plekke wat hy besoek het hy weer na toe gaan. Ons lees van Paulus sy eerste en sy tweede en sy derde sendingreise, hoe hy dieselfde plekke weer gaan besoek het as opvolgwerk. Baie belangrik. Ons is bly daarvoor.
Nou ja, dit is nou al vir hierdie week van die nuusberiggies uit Juig uit. Soos ek sê, ek ondersteun Juig in hulle missie daar, hulle probeer. Hulle is een van die weinige tydskrifte wat die 6-dag skepping daar bevorder. En laat dit nie duisende jare is nie, en hulle is teen die evolusieleer, soos ek glo mens moet hulle ondersteun. Hulle is 'n baie interessante debatsforum vir verskillende sieninge, soos ons ondersteun hulle, en ons dankbaar vir wat hulle daarso uitdruk daar. Daai, om nou te gaan, jy weet, ek dink 'n mens moet amper met elke uitsending hierso hê, so 'n fake news hoekie. Jy weet, dis interessant, al die fake news wat mense vir my stuur daar hierso op die WhatsApp. Nou hierso is 'n brug, fake news to be tracked. EU, dis die Europese Unie in Europa, to monitor misuse of net. Die fake news is so wyd versprei, hulle wil daai dinge nou so ver as moontlik die fake news probeer verminder. The European Union warned leading tech companies, including Facebook, Google and Twitter on Tuesday, to combat fake news ahead of the upcoming bloc parliamentary election. The EU's commissioner said while the EU's internet giants have made some progress, they need to speed up their work to fight disinformation. Geweldig baie disinformation word daar oor die internet daar versprei. Maar ek kan net sê daar so die fake news en hierdie berigte wat rond kan baie skade doen. Geweldig baie skade. Vir my as individu, my verantwoordelikheid is, as ek so iets ontvang, tensy ek dit kan bevestig, ja, stuur ek dit nie aan nie. maar jy sien, baie mense dink dit is die waarheid, hulle fake, want fake news is het bevat waarhede en onwaarhede. Hulle meng hulle so. So dis moeilik. Dit is nie altyd met die eerste oogopslag duidelik nie. Nou hierso was nou byvoorbeeld 'n paar hier, nee, gaan dit nie eens wys nie, maar ek noem dit daar. Daar was 'n baie, ek wil amper sê goeie in aanhalingstekens, maar goeie is nie 'n korrekte woord nie, fake news wat uitgestuur was oor die paus. Nou, dis 'n autentieke prent van die paus, sulke 3 grepe, hy praat in Italiaans. Maar nou het hulle onder bewoording in Engels. Maar die bewoording in Engels is nie wat in Italiaans sê nie. Nou sê hulle daar, en die eerste klip daarso is korrek vertaal. Hy sê daarso, hy praat met behoefte en so voort, al die bringe, maar die ander twee, nou sê hulle daarso, nou sê die paus, en onderstaan die woorde, ek moet vir julle erken, ek is die antichrist, en die katholieke kerk het daar verkeerde dinge gedoen, hy die sondegebede ingebring, jy moet ons vergewe, ensovoort, jy weet. Nou kan jy indink, laat die paus sal nou sê vir die wêreld op die internet, hy is die antichrist, en hy, sy kerk bevorder verkeerde leerstellinge. Kan jy dink dat hy dit eintlik sal doen? Dit is eintlik vir my self, is dit eintlik baie maklik, as dit te goed is om waar te wees, dan is dit gewoonlik. Precies, precies, dit is te goed. Nou, die aanvanklike eenheid daarby gehad, Engelse woord, parody. Nou, as jy gaan opkyk die woord parody of parodie in Afrikaans, beteken dit daar, en jy gaan opkyk as daar aan, 'n skreiende spotry, 'n spotry in oormaat. Ok. Jy sien? Ok. Nou, die persoon het dit uitgestuur, maar dit is 'n parodie, en dit is 'n interessante parodie, ernstige gespottery oor die ding daar, maar baie mense het of nie gelees die woordjie parodie nie, of baie mense het nie geweet precies wat het beteken, ek moes weer gaan opkyk in die woordboek, ja, ek weet seker is daarvan, en hulle het aangestuur, daar die persoon dringend nog een e-pos uitgesê, kyk jy so, hierdie ding begin nou vlam vat, en hierdie vlam wat allemaal nou glo, is nie korrek nie, dit is een parodie, hy is baie jammer, hy het ooit gevolgd, soos in Engels sê, vir andere, want nou neem maar die wereld in daar. Toe moest daar was haar hele paar, wat nou dit onttrek, en sê, nee, dit is verkeerd, dit kan nie wees, en soort. Maar soos hy sê, if it's too good to be true, then it's not true. Een mens moest gebeur, dat hierdie ding gaan nie gebeur. Nou, dit was net een van die. Nou, wat ek net noem daar, jy weet, ek kry 'n partykie van hierdie berigte hierso, wat,
en ek is bly vir al die fake news wat mense vir my stuur, anders sou ek nie daarvan weet het nie. Nou stuur dit daarsom in Engels of Afrikaans, Engels op 'n dekkie, bietjie meer geloofwaardig dink 'n mens daar, bietjie meer internasionaal. Ja, meer internasionaal, want dit staan wêreldnuus. By tomorrow your cell phone will be closed down, you will lose all these things if you do not do this and this and this and this. Dan oormôre kry ek nog ene, by tomorrow the same things will happen. En 'n dag later weer by tomorrow. Net ding is, wanneer is tomorrow? As iemand daar sit tomorrow, dan moet jy weet dat dis klaar, is daar 'n groot ding, want hulle sal altyd sê by 7 June of 2 April as dit meer geloofwaardig is, ja. Spesifiek. Daar was ook enige gewees, ook van die paus en president Donald Trump wat sê next month. Next month, president, en dis nou wat die paus so gesê het, he's asked the president, president Trump, by next month to bring in die Sunday laws en al die dinge. Nou moet jy weet, next month is what month, dit is nie korrek nie, soos een mens. Maar die fake news ou is skerp, want hy kan sy fake news dan net enige tyd gebruik. Ja. Hy kan hom volgende jaar net gaan uithaal uit die laai en hom weer gebruik. Dit is interessant oor die verdraaiing van die letters daarso in die, wat in Latyns voorkom. Is dit nie maar die probleem waarmee die protestante gesukkel het in die begin nie, is dat die woord, die, wat die Bybel daar so in geskryf staan, wat die mense nie kan verstaan, die word vertaal deur die priester, en hy kan het vertaal net wat hy wil, want niemand kan het opkyk nie. Hy het die gesag, en dit is die fondasie van die hervorming, dat daai daar was dit baie maklik vir die priesters om fake news te propageer, nie. Fake news oor die aflaatstelsel, fake news, as jy jou geld insit in daar die aflaat briewe koop in boksie, as jy geld daarin, dan gaan die siel uit die, soos in Engels sê, purgatory, ja, die vaaggevuur. Vaaggevuur in die hemel in daar. Maar as jy die Bybel begin lees, jy moet teruggaan in die brondokument, dan gebeur het nie, soos die hele hervorming het eintlik tot stand gekom, teen fake news van die katholieke kerk. Baie goed gestel. Maar daardie fake news in die kerklike kringe bestaan nou nog. Absoluut. En ongelukkig sal baie leraars van die woord fake news propageer wat nie in die Bybel staan nie. Ek hoop dat so tyd om bietjie by van daai berigte uit te kom vandag. Hier sou 'n hele nuwe lyn wat ons kan begin. Heil die bewakers van die waarheid. Skryf Johan voor hierso. Aan die einde van elke jaar kies Time hulle persoon van die jaar. In 2018 het joernaliste as die bewakers van die waarheid hierdie eer ontvang. Die toekenning is natuurlik gedoen in die konteks van president Donald Trump se onbereidelde poging om die media te diskrediteer met die term fopnuus. Ja, fopnuus in feite is hy is eintlik redelik korrek, laat as jy kyk na die verskillende TV-kanale, CNN is gewoonlik anti-Trump, nee, Fox News is bietjie pro-Trump daar, soos daar is baie fake news, hy is korrek, hy het 'n puntbeerd, natuurlik nie alles is fake news nie, maar hy het 'n baie geldige puntbeerd daar. Maar journaliste kry nie net in Amerika die wind van voor nie. Wêreldwyd moet hulle soms bo natuurlik dapper wees, om die waarheid bloot te lê. Die moord op Saudi-Arabiese joernalis Jamal Khashoggi het hierdie gevaar duidelik uitgespel. Maar het is jammer, Time kon nie ook plek vind vir 'n kantaantekening oor Suid-Afrika nie. Want as daar een land is waar ondersoekende joernaliste die afgelope dekade die fakkel van vryheid aangevuur het, was dit hier gewees. Ja, dis waar, ons het 'n aantal van hulle daar bespreek die afgelope paar jaar. Maar veral deur die SAIK, as jy fake news ontbloot en dit ondersoek nie waarvoor uitbring, baie van die mense is afgedank. Hulle wil nie die waarheid hoor nie. En daar, jy weet daar die opskrif daar, heil die bewakers van die waarheid. Ons as Christene moet nommer 1 wees die bewakers van die waarheid. As die waarheid, wees bewakers en konsentreer op die waarheid, propageer waarheid. Dis wat hierdie stasie Homebase probeer doen. Die waarheid uitsaai daar. Soos is 'n baie blanke beginsel wat hy al hier aanroer. Ja, baie mooi. En om die waarheid te bewaak, is koncentreer op die waarheid. Los al die dingetjies wat op die kant gebeur en verkondig
die rein waarheid, soos een mens kan kry. Prachtig. Baie mooi. Nou, om oor te gaan tot een totaal ander onderwerp, en hierdie onderwerp wil ek bietjie inbring onder die opskrif van ons as Christene as rentmeesters van geld, hierdie direct te doen met geld, en hierdie my nogal tamelijk tref en geskok en laat dink, kyk hierdie ene, Bitcoin baas Ryk Graf toe. Gerald Cotton, stichter van die Canadese cryptocurrency Exchange Quadraqua CX, het in December gesterf sonder om vir iemand sy password te gee. Nou kan sy maatskappy nie toegang kry tot sy kliënte se Bitcoin nie, al 2.55 miljard rand daarvan. 2.5 miljard rand, wat hulle nou nie kan toegang kry nie. Die hele punt van crypto geldeenhede is dat hulle onmoontlik is om te hack. So behalwe as Cotton die password iewers neergeskryf het, is al die miljuisende nou verdoog. Dis nou nuwe woord daar. Miljuisende, miljarde. Massief. So dit is nou, jy weet, Bitcoin is nou hierso een nieuwe babbel, jy gaan nou een bykie van ons uitwijs daar van die babbel. Ek het ook al gewonder, moet ek daarop ingaan, maar jy weet, ek was een bykie starig daar met die Bitcoin story en ek is een bykie versigtiger. Maar nou, wat het jy daar gekry met Bitcoin? Bernard, ons het hier so cryptocurrency onslot, time to bag some. Nou, die beginsel wat ons moet hier so oor moet praat is, as jy dit nie kan sien of aan kan vat nie, dan het jy dit nie. Daar sien ons, hierdie persone het 2,5 miljard rand se waarde gehad. Hulle kon nie aan dit vat nie, dit is net ergens opgeteken. In die rekenaar, in die geheue ergens daar. En nou is daar een kans dat hulle dit nie meer het nie. Omdat hierdie beginsel, as jy nie kan vat of nie in jou besit het nie, is dit eintlik nie jou nie. Enig iemand kan dit by jou wegvat. Nou, cryptocurrency aanslaat time to bag some. Nou, Ryk de Klerk, hy praat nou oor ekonomiese bubbles, en hy bring nou cryptocurrency in, en hy wil nou sê, dit is een ekonomiese bubble. Ja. En een bubble is een ding wat op die uiteinde bars. Ja. En nou skryf hy so uit een paar voorbeelde genoem, van bubbles wat in die verlede baie mense, baie skade aangerig het. Hy verwys ook hier so na die South Sea Bubble in 1720. Dis 300 jaar terug. So. The Standard & Poor's of the S&P Composite Index in 1929. Dis nou met die groot recessie. Ja. Die tech bubble in die jaar 2000. Dit is in ons tyd, ons onthou hierdie goed, ons is self hierdie geaffekteer. En die globale financiële krisis in 2008, 10 jaar terug, 9 jaar terug. En nou sê hy, vergelyk het daarmee en sê, Bitcoin is binnen een van die bubbles. Nou, hier so wys ons vir julle interessante grafiek, wat uitwys hoe elke ekonomiese bubbel in die wereld uitspeel. Elke ene, want ons het te doen hier so met menslike natuur. Ons het hier te doen met in Engels sal ons praat van greed en fear, en dit is wat mense dryf om goeders te doen. Nou, in die begin van enige nuwe ontwikkeling, in hierdie geval Bitcoin, is daar mense wat in die binnekring sit. Hulle weet wat aangaan, hulle verstaan wat die goed. Hulle belê in hierdie tegnologie met sente, met die hoop dat het gaan rande en dollars word. Het hulle het baie, maar is klein in die begin, en hulle sit min in, en verwag dat die exponentiële groei gaan kom. Soos hulle beperkele risiko aanvanklik daar. Dan as hulle eers in is, dan kry hulle, wat hier so op die prentjie wys, institutional investors. Dan kan hulle nou, begin hulle nou maatskappye en pensioenfondse en mense wat baie geld het, in dit intrek, want hulle kan vir hulle wys, kyk, ons het hier min belê, hier is die tegnologie, dit is waar, dit kan werk, en dit is ook die waarheid. En dan gaan hierdie groot manne en hulle klim dan in, want hulle kan nou hulle kliënte se geld vermeerder. Maar dan kom jy wat hulle noem die public of die publieke fase. En dit is nou waar ek en jy gewoonlik is. Ons is die oningeligte ou met die bietjie geld, en hulle probeer eintlik net soveel as moontlik kapitaal uit die samelewing uittrek in hulle produk in, wat ook al het mag wees, enige produk. En die reël
is altijd, als die sekretaresse begin koop, dan moest jij al uitgewees het. Want al wat daar gebeur is, allemaal hoor op die nuus van ander mense sukses, die greed gedeelte skop in, en ek wil ook inwees. En sonder met informatie, sonder kennis, gaan ek op goeie trou, want die informatie wys mos baie groei, en ek sit my geld daarin. En wat direct daarna gebeur, is dan nou die, is dan die bars van so'n babbel, omdat het te veel kapitaal in is, en mense kan nie die opbrengste handhaaf nie, of die maatskappy kan het nie handhaaf nie. En dan sal mense nou deur 'n siklus gaan, maar waarop het op die einde van die dag eindig, is baie hartseer en min geld. En baie verlies, ja. Baie verlies. So ek noem dit net vir een rede, is dat wanneer mense in goeders wil betrokke raak, doen jou huiswerk. Ja, dit is verantwoordelike rentmeesterskap. Hier is nou ook 'n bruggie. South Africa warms up to cryptocurrency. En daar aan die rechterkant is die prentjie, the Bitcoin has gradually gained ground in the market as an official mode of payment. Dan sê die so, South Africans have until February 15, dis nou so pas, to comment on the perceived risk and benefits associated with cryptocurrency and consumer protection. Nou ja, 'n mens moet 'n verantwoordelike rentmeesters wees en nie te groot risiko's neem nie. Soos ek is nog maar 'n bietjie, ek kan nie vat aan die geld, ek kan aan die rande vat waar. En by 'n bank kan ek my geld insit en ek kan my syfers sien daar ensovoorts, maar daar is die iemand wat kan doodgaan en die kode woord verloor ensovoorts nie. Ok, en dan is hier maar net nog 'n berigje wat cryptocurrency investors in 2.6 billion rand lockout wat na dieselfde ding verwys. En ek wil maar net daarop bevestig, dit is die waarheid. My raad aan mense, ek is glad nie 'n ekonoom nie, ek is glad nie 'n finansiële raadgewer of enige iets nie, maar my eie beleid is belê in goed waar ek kan vat en wat ek kan besit. En die, wat die goeie voorbeelde daarvan is, ja. Goeie voorbeeld vir my daarvan is vaste eiendom. Ja. Ja. Daar is hy. Hierso praat ons van Jack Ma. Nou Jack Ma is nou hierdie persoon wat nou in die nuus is, of nou al rukkie lank in die nuus is, hy was 'n onderwyser. Ons gaan bespreek hiervoor en 'n hele stuk oor Jack Ma. So hy is die Engelse onderwyser wat in die besigheid ingegaan het, en hy het nou in hierdie e-commerce besigheid betrokke geraak en baie geld gemaak. Nou net om nie miljoene nie, biljoene, né? Biljoene. En hierso is nogal bygeskryf Jack Ma net hoof 37.2 billion dollars. Ongelooflik, en hy gee goeie advies, en mense neem advies aan van mense wat sukses het. Maar luister hoe praat hy saam met ons. Making money is very simple. But making sustainable money while being responsible to society and improving the world is difficult. Is daar so 'n ding soos maklike geld? As jy die lotto wen, maklik geld, maar baie min mense wen die lotto, soos dit is partykeer moontlik, maar as jy kyk daardie mense wat hulle sê mos in Engels easy come easy go daarso. Maar meeste ryk mense self daai Jack Ma, hè, hy het sistematies gewerk met 'n plan ensovoorts in die e-commerce en hy het sy geld so gemaak daar. Maar ons het laas keer bespreek laas jaar hoe laat hy nou aftree en al sy geld, hy is nou 'n filantroop. Dis wat ek baie graag sou wou gewees het in my lewe, maar is om baie geld te hê en te kan uitgee na die plesier weet om geld te gee vir plekke soos Homebase, vir kerke, SPCA, ek het 'n groot las vir SPCA en daardie bedinge. Jy weet wat jy voel jy maak 'n goeie bydrae. Nou party van ons maak 'n bydrae, ons kan R70 'n maand gee vir Homebase, bietjie klein, maar ek sou graag wou groot gaan. Dis nou nie my beskoor en my leeftyd nie. Vir hom is dit en hy het nou nie, hy is nog nie so oud nie. Hy het gebruik die res van sy lewe nou om sy geld ontsla te raak vir wels en ander mense te ja, goed aan te wend. Presies. Ja, baie mooi. Baie mooi. Ja. Om te gaan na 'n totaal ander onderwerp is 'n belangrike en interessante brug hierso. Dis geskryf hier deur Leopold Scholz. Ons ken hom al, 'n baie belangrike koerantberiggewer. Hy skryf hier antisemitisme bedreig orde in Europa al meer. Dan skryf hy sê, eergister is die bevryding van Auschwitz in 1945 oor die hele Europa herdenk. Die gewese voorsitter van die Duitse Sentrale Raad van Jode, Charlotte Koblich, 86 jaar oud,
het 'n interessante toespraak aan die Europese parlement in Brussel gelever oor die herlewing van antisemitisme in Europa. Uit dat toespraak is het duidelik dat die nuwe antisemitisme in Europa 'n saak met teenstrydige fasette is. Jodehaat kom nie slegs by regse ekstremiste voor nie, ook by linkse ekstremiste. En nie alle ekstremiste, regs of links, is antisemities nie. Sy het 'n felle aanklag gerig teen Jeremy Corbyn, leier van die Britse Arbeiderspartij. Die Arbeiderspartij het hom onder die leiding van Jeremy Corbyn oor die jaar tot een van die duidelikste probleemgevalle in Europa rakende antisemitisme ontwikkel. Sy het gewys op Corbyn se eensydige steun vir Palestynse ekstremiste in die Midde-Oosterse konflik. Hy vertraag steeds dissiplinêre optrede teen partylede wat antisemitistiese uitsprake maak. En so gaan hy aan daar. Nou hierdie is 'n baie tragiese ding. Ons as Christene behoort nie anti enige ras te wees nie. In spesifiek voel ek ons behoort nie antisemities te wees nie. Semities is die Joodse volkere daar. Daar is nie 'n Bybelse basis vir ons om teen die Jode op te tree of wat ook al nie. God het vir almal gesterf. Hy is die God van die Jode. Christus het vir die Jode gesterf, eintlik nommer 1 vir hulle eerstens en dan vir die res van ons soos daar is. Hier is 'n tragiese ding. Soos hy so uitwys, soos die een persoon daar gesê het, is dat voorheen was het die regse en verregse mense wat antisemities was. Nou is het die regse mense en linkse mense. Nie allemaal nie, maar van hulle hele spectrum wat 'n baie tragiese gebeurtenis daar is. Ja, en ek dink baie van dit wat word gedryf deur die manier hoe hulle besigheid doen. Die Joodse kartel, kan ek amper sê. Dit blaas dit bietjie aan en hulle sê dit is onethiese besigheid of hulle basiese monopolie van groot besighede invat. En dit bring ons nou by hierdie punt uit selfs in Suid-Afrika. Lees hy hierso, Clover deals leave sour taste. Dit is altyd vir my interessant hoe hulle die opskrifte met so bietjie van 'n draai in. Ja. Clover deal leaves a sour taste. En hulle gaan hierso oor hoe daar 'n beweging is teen hierdie aanbod wat gemaak is deur 'n Israeliese maatskappy om Clover oor te neem. Those opposed to the deal do not want the beverage company to be part of the transaction with Clover, citing the alleged human rights injustice Palestinian face at the hands of Israel. So hulle tree nou op as hulle is in teenoptrede teen Israel se manier hoe hulle die Palestynë behandel. Maar ons weet dat die wêreldnuus wat uitgaan is baie eensydig. South Africa withdrew its ambassador to the country in May last year after 60 Palestinians were killed by Israeli soldiers near the Gaza border. So is sommer interessant hoe iets wat niks met hierdie aanbod te doen maak nie, tog ingebring word deur partye wat nie eers betrokke is by die jy weet, interessant van daai ding is ons president Cyril Ramaphosa. Hy het in die koerant is vol daarvan groot ophef gemaak hoe hy oorseese fondse wil betrek en hoe oorseese mense hier moet belê daar. Nou is Clover te koop daar en nou is die konsortium bevat ook Israëlse beleggers. Nou ek dink hulle het 'n 56% rol daar in die oorname van Clover. En nie is alles te nie, maar omdat dit nou Israëlies was, nou spring die een anti-Israëlse groep in ons land in op en nou wil dit alles blok daar en nou is dit daar die sour taste daar, so nou sour taste dan van watter kant van die spectrum. Hier is nou nog enetjie wat saam met hom val. Brimstone has second thoughts about Clover. Net om dit nou te beamie so. South Africa's Brimstone Investment Corporation is reviewing its role in the proposed 4.8 billion rand buyout of the dairy firm Clover Industries after opposition forms an anti-Israel boycott and divestment group. Massiewe bedrag wat hulle daar wil belê, maar 'n eksterne groep met hulle ideologie en met hulle waardes kom en hulle
verhoed het. Ja, nee, dit jy sien, daar is direct antisemitisme. Het is nie een totale oorname deur een Israëlse groep nie, alhoewel die meerderheid daar, maar om dit nou te stop, soos hierso bring jy nou eindelijk godsdienst in, politiek in, en geld in, maar hierdie antisemitisme, hierdie Palestijnse pro-Palestijn lobby is een baie gevaarlike ding, is baie jammer daarsom. Hierso is nou een brief wat geskryf is in die Korant, deur Rodney Mazinter, een bekende Joodse persoon in die Kaap hier, hy sê so, why reject Israel's offer for help? Nou sê, day zero when the taps run dry looms, if not this year, then next. Dan gaan hy aan, hy verwys hier so, hy sê, in 2016, officials at Israel's embassy, with decades of experience in the water security in a desert environment, alerted national, provincial, and local governments in South Africa. Israel has trained water technicians in more than 100 countries, and it offered to bring in experts to help South Africa. South African officials, for what appeared to be ideological reasons, they seen the ideology, they ignored or rebuffed the no-strings-attached Israel proposal. We wanted no help from Jerusalem, en hulle in water is hulle die wereld leers daar, hulle bly in die absolute woestijn aan. Is die waarheid, ons was daar in Israel gewees, en ons het van die aanlegte gesien, een baie groot presentatie van hulle water, is seewater, wat gesuiver is, ja. Wat die mense gebruik. Hulle het die doelwit om binne 'n paar jaar, alle natuurlike water wat reën, ja? Net te gebruik vir natuurlike gebruik, die damme word vol, die riviere loop, en alle huishoudelike en alle fabriek industriële water sal net seewater wees. Ongelooflik hoe ver hulle tegnologie gevorder het op daai gebied. Nou ja, nou gaan hy hierso sê, although Israel is in its fifth year of drought, today its citizens can count on abundant water. Maar nou wil hulle ons help om te wys hoe en wat, maar ons wil niks weet nie, weens ideologiese antisemitiese redes, en dit is nie correct, ons moet bewus wees van daardie geweldige antisemitisme wat nie aanvaardbaar is vir ons as Christen nie. Nou om oor te gaan na heel ander onderwerp, iets wat gebeur het hier by ons in ons land, is hierdie gebeurtenis by die Hoërskool Driehoek, maar hierdie opskrif het my getref daar. Dit sê so, leerlinge dood, 3 leerlinge, later 4, 3 nog beseer, die Here heil ook saam met julle. Nou, dis altyd interessant hoe die pers en die mense en die predikante sulke tragedies hanteer. Partyke lees jy in koerante, ja, maar dit was die Here se wil. En ja, die Here is so bly, die engel is bly, want nou staan nog 'n engeltjie in die hemel, iemand is dood hier, en eintlik verdraaide teologie. Maar hy so sê dit daar, na hierdie gebeurtenis waar daar die groot cementblok geval het op daar die kinders, en jy is mos nou aan die konstruksie gewees, die menonne wil ons bykie daarvan vertel daar. Nou sê hy so net, van die mense wat dood is, maar die predikant het daar gesê, die Here heil ook saam met julle. Dis nie die Here se wil nie. Ek het die grootste respek vir hoe Driehoek dit hanteer het. Die skoolhof het gehuil en toe begin werk, sê Dominee Niels de Jager. Kroetse tree oor 'n paar maande af. Die Here huil saam met julle. Ek is ongelooflik trots op die gemeenskap en die kerk. Dit het skaars gebeur en mense het ingegryp daar. Ai, baie tragiese gebeurtenis. Wat sê jy daaroor die? Ek het sommer die burger hier, die hoofblad van die burger, laaste liefdeswoorde. 4de leerling sterf na die stryd. Ai, en hierso is 'n klein briggie op die kant, leerling verlam van onder haar arms. Iemand wat oorleef het, maar baie ernstig beseer het, wat wervels in haar rug beseer het, en wat dan bevestig is dat sy gaan verlam wees van haar arms af onder toe. Baie, baie hartseer, ja. Die hele okasie. Hierso is nou nog 'n brug, genesing eers na 5 jaar. Dit sê, dit gaan 5 jaar neem vir die leerlinge om hierdie trauma te verwerk daar. Die gemoedstoestand en gezondheid van die
skoolgemeenskap van die hoërskool Driehoek in Van der Bylpark hang af van hoe hulle oor die volgende 2 jaar die tragedie bestuur. Dis echter uiteindelik 'n 5-jaar proses, sê Wian Storm, ondervoorsitter van die skoolse beheerraad. Maar aan die regterkant is 'n brugkie wat my net so eintlik ontstel het. Maak beter na botsing op pad skool toe. Hier is nou 'n verhaal van die ma van een van die skoolkinders daar wat gejaag het na die skool om uit te vind wat aangaan en toe 'n ongeluk was en toe ernstig beseer is daar. Sy is eergister uit 'n medies geïndikeerde koma gebring. Breinskaderings wys daar is dooie kolle wat moontlik haar spraakbalans en geheue kan beïnvloed. Absoluut tragies. Baie tragies. School's Bridge of Death. Dis die opskrif. Hierso in City Press. Shock pupils say bridge had been shaking since Wednesday. And they were fearful. Ai. Nou interessant, buiten dat hulle dit nou na die tyd genoem het, het niemand dit gaan rapporteer nie. Wat vir my belangrik is, is om so iets te vat en my en jou plig te besef dat wanneer iets nie reg is nie, het ek 'n plig teenoor myself, teenoor my volk, teenoor my land, teenoor ander mense, om iets daaraan te doen. Ons lewe in 'n tyd wat alles is nie, niks is my verantwoordelikheid nie. Solank ek ver weg staan van dit af, dit nie na my toe kan kom. As dit my nie affekteer nie, dan is ek reg. Ja. Dit is glad nie, dis geen Christelike beginsel nie, dis geen Bybelse beginsel daai nie. En ek hoop dat hierdie oprig, dat hulle het gevoel daar's iets verkeerd. Net vir ons 'n boodskap kan wees is, vat die verantwoordelikheid, gaan uit jou pad uit, dien jou medemens. Doen iets dadelik as daai dit kon dalk hierdie lewens gered het. Precies, verhoed gewees, as daar die kinders wat daar die ervaar het, dit dadelik vir die hoof gaan sê, dat hy dadelik iets om te gaan doen, gaan kyk en sovoort. Soos, ja, en die plek afgesper. Ja, moontlik. Maar niemand het geweet. 'n Baie interessante ding wat ek ook sien uit die foto's wat waarmee hier gaan. Die betonblad wat hier op die grond lê, is nog 'n eenheid. Dus hy het nie gebreek, die betonblad het nie gebreek. Dis nie die betonblad wat in mekaar getuimel het nie. Of gekraak op, wat ook al nie. Die betonblad het losgekom as 'n eenheid van waarin hy geheg was. En uit die konstruksie uit weet ek, dit kan baie maklik gebeur. Jy konsentreer so op een aspek van 'n konstruksie. Ja. En baie keer word ander goed nagelaat. So net die hegting aan die ander blokke of aan sy pilare was hier baie moontlik die probleem gewees. Interessant. Ja, sjo. En so staan nog 'n bruggie daaroor. Driehoek, brugramp, nuwe begin na tragedie by skool. En het wys daarso by die gedenkdienst 2000 ballonne is daar opgelos. Die predikant het daar gesê, min mense weet waardeur die ouers van die betrokke kinders gaan. Maar God weet, hy het sy seun ook verloor. Hy weet waardeur jy gaan. En ek dink dit is baie belangrike trooswoorde daar. Partyke dink ons met ons as Christene moet alles net altyd goed gaan. Maar Christus moes sy eie seun opoffer. Soos Christus ken daar 'n hartseer en hy weet wat dit is daar om sulke dinge deur te gaan. Soos ons is dankbaar vir die steen wat al daardie leerlinge kry daardie skooltragedie. Ja, en dan wat daarmee saamgaan is hoe mense dood hanteer en hoe dit mense affekteer en hoe ons partykeer mekaar bemoedig as iemand dalk gesterf het of as ons 'n groot verlies gely het. En die Bybel is duidelik hoe ons dit moet doen. Maar ons sê dalk hierso, hierdie berig sê, our dad's death was God's will. God se wil is nie dood nie. Dit is alles wat God doen, is om lewe te red en aan te hou dat lewe. Die hele verlossingsplan gaan nou oor om te laat lewe. En nou sê ons partykeer om mekaar te bemoedig, dit was God se wil. Ons moet dalk dubbel seker maak of dit 'n Bybelse beginsel is. Die Bybel is baie duidelik oor hoe ons mekaar bemoedig in so 'n verlies. In tye van trauma en dood. Ja, trauma en dood. En wat is die hoop? Is die hoop wat sê dis God se wil? Daar's nie hoop daar nie. Dis waar ons 'n wanbegrip van God gaan kry, jy weet. Ja. En ons hele teologie gaan begin bevraagteken, want hoe kan God se wil, en dit was so die groot vraag vir die mense daar, how can God allow all the suffering on earth? Hoe kan die Here al hierdie verskriklike trauma toelaat op aarde?
Dis die waarheid. En nou, kyk ons hier so in die skrif, sê die die mense van Thessalonica, met dieselfde vraag, wat gebeur hier so as iemand doodgaan? Hoe werk het nou eintlik? Maar die skrif is duidelik, en Paulus skryf vir ons hier so, want as ons glo dat Jesus gesterf het en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in hom ontslaap het, saam met hom bring. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie voor is nie. Want die Here self sal van die hemel neerdal met die geroep van die stem van 'n aartsengel, met die geklank van die basyn van God, en die wat in Christus gesterf het sal eers opstaan. Daar het ons dit. Is dit God se wil dat hy nou ergens jy moet gaan? Nee, dit is God se wil dat ons allemaal sal opstaan in die wanneer hy terugkom met die tweede koms. Hy gaan aan deur te sê, daarna sal ons wat in die lewe oorbly, as 'n klomp mense wat lewe wanneer Christus kom, saam met die wat reeds gesterf het en nou opgewek is, saam in die wolke weggevoer word. Wolke is 'n ander woord vir saam met die engele. Die Here tegemoet in die lig. En so sal ons altyd by die Here wees, op hierdie manier, by die wederkoms. En dan sê Paulus hier so in vers 18, bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Dit is 'n pragtige afeinding van daardie hoofstuk. Bemoedig mekaar met daardie woorde, die Here kom weer en met die opstandingsdag. Nee? En nergens daar is dit die idee dat is die Here se wil, dat ons nou moet sterf of 'n ongeluk begaan of vroegtijdig doodgaan of wat ook al nie, dat daarie nergens in die Bybel kry dat die Here so wil het nie. So is ons moet pas op om te sê, it was God's will. Dit is 'n gevaarlike konsentrasie. Nou ja, ek sê ons tydjie is eintlik al klaar. Nou ek weet nie hoeveel ontwrigtings die mense by die huis het nie. As jy na die uitsending kan kyk, dan is jy lewe seker 'n bietjie minder ontwrigtend. By ons hier het ons load shedding gehad, die krag was afgewees met die opname, soos ons moet nou in twee dele opgeneem het daar, ons hoop, laat die lewe is 'n bietjie beter daar, met die baie moeilike daar, sonder die lig. Ons vertrou u die lig van die Here aan die lewe, maar met ons plaaslike lig en kragvoorsiening is daar maar 'n probleem. So met daardie noot, sê ons vir u tot ziens, ons vir u weer uitnooi om 'n bydra te maak vir Homebase. Ons sit op die skerm die nommer wat jy kan 'n SMS voorstuur en dan reël vir 'n maandelikse bydra vir almal wat die stasie ondersteun. Sê ons vir die baie baie dankie. Ons uitsendings is afhanklik van u bydraes. Ons wens u alles van die beste tot volgende week. Totsiens. En van my kant af ook baie dankie. Totsiens.